Bro, nou moet jy mooi na my luister. Of jy van my gesteel het, die kerk gesteel het of die land besteel het. Dis nie die punt nie. Dit gaan oor mense soos jy wat net nooit getrust kan word nie. En as gevolg van dit verkies ek om nie in dieselfde vuur as jy te sit nie. Sorry, maar jy nou mooi ja, en dink as Kosie eintlik reg. Wat het hy aan jou gedoen dat jy so teenoor die man voel? Sylvia, miskien is jy blind vir die waarheid. Maar Sari maak hier niks. O, ek kan duidelik sien. Dink jy is maklik vir my om geld vir die kerk sommer net so te gee? Terwyl nie een van ek en hy lyk binne werkie. Nou wat dat het doen met die feit dat jy 'n man haat wat klaar op sy dade geboet het? Wel, Sylvia, die selfe man wat jy so verdedig, het gesteel geld by die kerk waarvan myne deel was. Dink jy was maklik vir my geld vir die kerk sommer net so te gee? Presies, want ek het geld nie in die eerste plek nie. Huh? So wie gee hom die reg om te steel van mense soos ek wat nie het nie? Wie hoe lank het die kerk gevat om op die been te kom? Om ten minste net die ligte aan te hou. En na wie toe dominee gedraai vir hulp? Na mense toe soos ek wat in die eerste plek nie eens kan gee nie. Alles as gevolg van diewe soos hy. Suster Sari spreek nog steeds nie die eintlike probleem aan nie. Die feit dat ek al die jare gaan sit het in die tronk en geboet het vir my dade. Broer van die tronk kan jy my niks vertel nie. Tronk is lank al nie meer dieselfde nie. Dis nie meer 'n plek waar mense gaan sit en boet en hulle foute nadink of in die minste verander nie. In feite, tronk is deesdae meer lekkerder as meeste vakansieoorde. Maar Sari, almal van ons maak foute. Dit gaan meer oor die wat regtig jammer is en ten minste die foute uitleer. Jy kan my niks vertel van foute nie. Ek maak foute elke liewe dag van my lewe en sometimes twice on weekends. So, kom by die punt. Ek haat jou man nie. Ek verkies maar net om nie in dieselfde sirkel as hy te wees nie. Ek het jou gesê, Sylvia, ons moes hier na toe gekom het in die eerste plekkie, want dit is onmoontlik om te redeneer met 'n klip soos Sari Williams. Askies? Askies? Kom ons gaan. Vir wie noem jy 'n klip? Het jy al ooit tyd gevat om te kyk hoe jy lyk? Nee, Sari, wow, dis nou genoeg. Kom ons nie begin, my skat. Ja, loop. Jy het in eerste plek 'n fout gemaak om te kom na my huis toe. So, vat jou man en stap julle. Dink wat lyk soos een van daai langpad lorries wat kwaad is van voor. Wat my verstand te bowe gaan is dat iemand soos jy betrokke is by 'n kerk. Jy's niks beter as ek, Sari, man. Dis waar jy die fout maak, meneer die tronkvoël. My skaduwee het meer menslikheid en waarde as jy. So vir die tweede keer loop voor ek weer tronk toe gaan. Presies. Ek sal nie ophou bid vir jou nie, Sari. Onthou, vandag ek bid vir jou en jou vuil hart in tesame. Bid jy vir jou lang vingers, dief. Jy lyk van nie so pastoor sonder gemeente. Ek sien dwars deur jou en jou cheap hemde wat jy dra. En jy loop saam jou man. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dat help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.